Sjoe, abuti Onahle. Ek wil net baie dankie sê, eerstens aan die direkteur wat gesê het, hou op Engels praat. En ek het nie kom oor die Engels gepraat het. Hier, dan wil ek dankie sê aan die polisie, brigadier en al die polisie wat hier is, wil ek sê baie, baie dankie. Dan wil ek dankie sê aan die Pansa board, die management, die mense wat op pad gestap het met Ouma Katrina. Dan wil ek dankie sê aan die blou baadjies hiervoor, want dit is my mense die aan die program vir ons bestuur. Ek wil vir almal jou dankie sê, want as ek los gaan trek, dan moet niemand sê ek het hulle vergeet nie. So ek doen maar eers die werk klaar. Dan wil ek vir die speaker, jy weet, een ding wat ek geleer het in die lewe, speaker, om vorentoe te gaan. Jy kan nie vorentoe gaan sonder die Here nie. Mense kan maar wat sê van jou speaker. Mense kan maar hoe praat van jou. Mense kan maar hoe plot en plan teen jou. Maar dit is die plan van die Here. Het kan gekeer word. Jy sien, baie van ons luister na man en vrou. Maar ons vergeet, wat gebeur met enige mens, is nie nou se ding nie. Is 'n ding wat die Here al klaar met jou ma gepraat het terwyl jy na buik was. Dan sê Ouma Katrina dat iemand is wat die hele wêreld gaan ken. Hy kan maar hoe jaloers is op Ouma Katrina. Wat met haar gebeur is nie haar plan nie. Is nie jou plan nie. Is die plan van die Here. En niemand kan dit stop nie. So ek wil baie dankie sê vir die kinders van Ouma Katrina, vir die liefde wat hulle nog steeds het vir hulle ma. Is die liefde wat sy vir hulle gegee geleer het, gee hulle terug. Die kleindogter, Gloria, sy is altyd met haar ouma. En kyk hoe geseën is Ouma Katrina. Haar klein kinders was hier. Dit is die beste seëning wat die Here jou kan gee. Om jou nageslag te sien. En jou nageslag te sien wat jy bereik het. Ek wil ook dankie sê vir die, ek wil die regte woord kry, hulle sê die monkies, vir die monkie. Maar ek wil ook dankie sê vir die dames wat hier gewees het, wat so warm gemaak het. Ek het amper begin dans, toe ek hier toe moet beheer. Jy weet, soms vergeet ons wie ons is. Jy weet, die ding van minister, jy vergeet so nou en dan. Ek was alle dag Pick n Pay toe. Toe die mense voor my in die ry het nou yoghurt gekoop. Maar die meisietjie het twee keer, jy weet hulle moet nou swipe, wat moet hy scan? Sy het nou nie as prins gemaak het, toe scan sy nou twee maal. Toe skel hulle daai meisie uit. Dat trane na oë sien en ek word nou maar, ek sê vir hy man, sy, hou op. Ek hoor vir jou nou. Toe nou ek is nou minister. Ek sê, wat ek nou van moer koffie man, hou jy op met my. Die snaakse dinge van julle moet nou ophou. Ek skoon dat jy ek is nou minister. Dan wil ek sê, ek is so met die kind praat nie, jy sien nie ons mense nie. Maar dan vergeet ek so, wat hulle nou so mooi hier praat en lewe het, toe voel ek amper ek wil opspring en iets sê. Maar ek wil vandag iets kom praat. Die soet en die suur. Jy sien, die probleem met ons mense is, as jy so lank vertrap was, dan sê jy net ja en amen. Ek gaan dit weer herhaal, dat niemand wat hier loop vandag moet vir my beskuldig dat ek nie die waarheid kom praat het hier vandag. As jy so lank vertrap was, dan sê jy net ja en amen. Gee maar wat jy het, Melanie. Wat het meneer van my is right, ek sal maar vat. Dit kom nog van lank vertrap was. En as jy jou hond vasmaak, en die ketting is van hier af tot hier. As jy 'n mens vat, 'n hond vasmaak en die ketting is van hier af tot by daai televisiestel. Vir 15 jaar. En jy maak die ketting los. Dan gaan daai hond, daar's honde wat nooit verby daai TV gaan loop nie. Hy het nie weer 'n ketting nie. Maar hy weet, hy moet net tot daar die TV loop. Want hy verstaan nie, hy is vry. Die ketting is weg, maar die gedrag is nog dieselfde. Van julle gedra julle self, lyk ons is nog steeds onder. Die woord van die Here het gesê, die wat voor is, sal agtertoe gaan. En die wat agtertoe gaan, sal vorentoe gaan. En die wat onder is, sal boontoe gaan. En ek is hier vandag om vir u te sê, die tyd wat ons geskiedenis nie weer getel word nie, is klaar. Die tyd wanneer ons heroes nie meer vereer word nie, is klaar. Die tyd wat ons kinders se CV's in die blik gegooi word, is klaar. Die speaker sê, doen iets belangrik vandag. Hy is van 'n ander party. Maar hy stel my voor beter as wat sommige van die mense van my eie party my sal voorstel. Jy sien, en wat jy moet weet, voor die Here jou seën, kyk jy eers na jou hart, man. Van ons, ek kyk ander mense, jy het niks, maar jou hart is fyn. Dan sê ek, my Vader, as jy niks het, die Here gaan jou nooit seën nie. Want imagine met hy niks is jou hart klaar fyn. Hoe gaan jou hart is as jy oorvoete het? So ek hoef vir mense te vergeet van political party, vergeet van nou, ons is nie vir daai nie. Maar jy moet verstaan, dinge het gechange. Ons gaan nie weer behandel word lyk ons is niks in die land. Vir Pansa, julle het baie gedoen vir Ouma Katrina. Nou wil julle sê dankie. Nou wil julle sê dankie. Maar dit is iets wat ek ook opgelet het, wat ek baie, wat maak my baie ontstig terwyl ek daar sit. Ek het seker 12 boeke al gesien van 'n keus. Hy sien, omdat ek uit die besigheid uitkom, en ek het een van die grootste publishing companies al gehad, ons het my familie het dit nog steeds. So ek verstaan publishing. Ek verstaan boeke. En ek sê vir Claudia, bring my elke boek daar en ek maak die eerste bladsy oop. Kyk net iets en ek sê van Claudia, weet jy wat kyk ek hier? Ek kyk aan wie behoort daai boek. Ons kan nie vir julle uithaal uit die verdrukking uit nie. Dan vat jy nog steeds ons taal en dan gee hulle eienaarskap aan die wit mense. Die ding gepraat word soos hy is. Al die 12 boeke wat ek gesien het, daar's nie een bruin mens wat eienaarskap het nie. Nie eens Ouma Katrina nie. En ek wil vir Pansa sê, dit stop vandag. As ons het geld gegee vir daai boeke. En die geld beteken nie net die boek moet uitkom nie, maar bemagtiging en eienaarskap moet saam met die boek kom. Ons sê Ouma Katrina hier, Ouma Katrina daar, wat eet sy in die nag? Ons lyk mense, as ons die camera sien, dan wil ons hulle prys. Maar vra ons, wat gaan sy vir haar kleinkinders los? Vra ons daai tipe vraag. En dit wat ek verwag Van Pansal af. Die CEO is hier. En ek wil dit hier duidelik stel dat Ouma Katrina nie net lief is vir Ouma Katrina nie, ons moet haar bemagtig sodat mense kan sien. Sy was ons koningin. So ek wil vandag dit baie duidelik stel hier. Ek is een mens, ek speel nie met mag en power. Ek gebruik dit. Dankie, minister. In my departement van Human Technologies en taal, wil ek sê, ek gaan nou R2 miljoen beskikbaar stel, laat boeke en DVD's moet gemaak word deur Ouma Katrina. En daai boeke en daai DVD's moet copyright moet aan haar behoort. Dit is mos haar inligting. Waar is Lisa Combrink? Kan jy opstaan, asseblief? Lisa Combrink se departement. Jy gaan R2 miljoen bewillig vir wat ek nou gesê het. En ek hou u persoonlik, as ek weet jy is hartewerkers. Ek hou u persoonlik verantwoordelik dat jy seker maak dat die copyright moet aan Ouma Katrina behoort. En as jy daai geld moet betaal. Baie dankie, Ms. Combrink. So sy is 'n goeie werker, dis nog seker vir haar. Ek praat nie van môre nie. Maandag. Soek jy goed is wat die datum sê. En ons politicians lyk beloof sonder 'n datum. Maandag wil ek dit afteken. Dat die ding sommer kan gebeur. Onmiddellik. Sodat daai boeke na die skole toe kan gaan, Claudia. Dan moet Ouma Katrina weet sy het ook iets. Wat 'n arme koningin is die. Wat moet nie bang is vir die waarheid nie. Weet jy, ek kom met 'n arm huis uit. Maar om arm te wees is een ding. Maar het is nog nie slegter nie. Maar om arm en famous te wees. Die mense kyk jou skoene en hy wat op die TV gewees het met daai skoene. In die taxi. Kyk, wie is in die taxi? Die mense vat skelmfoto's van jou. Dit is die waarheid. Sê, Ouma Katrina kan nie nog weer beklei vir ekonomiese bemagtiging nie. Haar hele lewe lank het sy beklei. Met haar eie man. My pa wou nooit gehad het my ma moet Sotho met ons praat nie. My pa wou nooit gehad het my ma moet Sotho met ons praat nie. My ma is 'n Sotho vrou. My pa is 'n mix van twee wit mense. So toe gaan bly, word ek met hom geboren in Heidedal. Dan sê my pa vir my ma, jy moet nie Sotho praat met die kinders nie. Maar my ma het net Sotho gepraat as sy kwaad is, soos ek, as ek kwaad is, dan praat ek Afrikaans. As ek weet as ek by Afrikaans kom, die feit is naby sy, want ek nie mal wat sy speel. As ek by Afrikaans kom, dan ek weet die beklei is naby. So my ma moet nooit Sotho met ons gepraat het nie. My pa het nie toegelaat nie. Maar soos elke mens as hy kwaad is, dan kom die Sotho naturally uit. Nou my sister het nie Sotho geken soos ek nie. Ek praat vlot Sotho. En ek het my ma so baie maal kwaad gemaak, dat ek sommer die taal geleer het deur vir haar kwaad te maak. So vir almal wat hier sit is, jy sien, politiek sal ons sien die tyd van election. Ons moet nie maar dat politiek ons agterhou as 'n mens nie. Ons is eers mense voor ons politikuste is. So ek gee nie om of jy ANC vote of jy DA vote of jy PA vote, dis alright. Ons gaan mekaar meet by die polls in 2026. Daar sal ons sien wie is wie en wat is wat. So vir nou, kom ons kyk daai een kant toe. En ons gaan nou almal en jy moet altyd mense regtrek. So ek wil vir almal wat hier is vandag 5 dinge sê. Jy moet altyd mense reg behandel. Ek sal nie sê hoekom, Prof Stanley. Voor ek 'n minister was, het ek gevra, kan ek ook van Katrina sien, want ek het gesien sy was daar met Zamani Saul. Toe sê ek, maar ek laat mos, dis ook onze mense. Toe ouma Katrina huis vir my oopgemaak. Toe het hulle vir my koffie gemaak. Toe vra ek vir haar, vas my, wat doen ek hier so? Toe sê ek, nee, ek gaan na die PA event. Toe sê ek, ek stap sommer saam met jou. Sê ek, jy weet ek gaan die minister word. Want daar is 'n les wat jy moet leer. Sy het haar huis vir my oopgemaak. Sy het vir my tee gemaak. Sy het nie gekyk wat ek is nie. Vandag is ek 'n minister. Van ons respekteer dit mense met karre, mense met hoë posisies. Sy het nie geweet wie ek was nie. 3 maande gelede kry ek 'n lys van legends. Ek moet 'n 100 000 rand kry. Ek het daai lys net een keer geloer, ek sê, nou waar is ouma Katrina, sy nie 'n legend nie. Ek sê, laat sy kom. Katrina het Joburg toe gekom saam met Claudia. Sy het haar 100 000 gekry, maar vir haar so kykie. Sy sê nie vir julle nie, want sy baie sê sy het vir julle nie. En sy dan, sy was geveer in Johannesburg. Maar sy het nooit geweet sy gaan die deur oopmaak vir iemand wat dit sy missie gaan maak om hierdie ding, om hierdie vroumens te vereer terwyl sy lewe. Wat jy sien vandag is net die begin. Daar moet standbeelde opgerig word van daai vrou. Daai vrou het 'n taal gered. En as jy 'n taal red, dan red jy 'n nasie. Die storie is nog nie klaar nie. En ek wil vir die premier dankie sê van die Noord-Kaap, Zamani Saul. Hy het altyd seker gemaak. Hy noem van die Katrina. En ons moet nie verby dit kyk nie. Ons moet nie jaloers wees nie. Zamani Saul het opgestaan van die Katrina. Hy het haar naam genoem in kamers wat sy nie was nie. Maar ek is nou hierso. Ek is nou in charge. En ek het geleer hoe om ons mense te vereer. Nou maar vir ouma Katrina sê, die wêreld moet ken van u. Die storie is een van die min stories. U is 'n Mandela van languages vir ons. En ons het 'n very vibrant CEO by Pantsal. En ek het geen doubt in my mind. Die klomp planne wat ek met my gaan discuss vandag. En die CEO, soos ek het vertrou in hom, hy gaan seker maak die sak is na in sy hand. Ek hoor as hy met my praat. Hy gaan seker maak ons gee vir u die blomme terwyl u lewe. Ek sê vir hulle gisteraand in Eldorado Park, ek sê die twee mense, as ons oor mense praat, dan moet ons altyd lieg, man. Hy het mense loop in steek en geroof. As hy dood is, noem ons nou post, heaven gained an angel. Hy weet jy lieg. Ons weet, die polisie weet jy lieg. Die polisie is net op die toast daar. Hy, Here, dankie tog, hy is weg. Ons het weet dat die heaven gained an angel. Nou as die president van die party, sy moet almal se begrafnis bywoon. Dan lieg ons maar wie die persoon is. Jy weet die was 'n sleg ding. Vuil hart. Maar nou wil nou praat Heaven Gate en Angel. Maar mense soos Ouma Katrina praat jy met lof sonder 'n papier. En jy hoef nie te dink en te sê gesê te word wie is Ouma Katrina. Ons het nog nie, ons sit nog in die skaduwee van die boom wat hy geplant het. Ons moet nog hy vrugte kom, met die kinders kom die vrugte pluk van hy selfde boom. Nou ons sê vandag, mense, ons het 'n living legend tussen ons. Hier is 'n nuwe tyd. Vir te lank was ons mense vertrap. Nee, maar vir jy weet, hoe was ons vertrap? Die Zulu konings kry geld van die government af. Die Xhosa konings kry geld van die government af. Die chiefs word uitgesort. Wat van ons tradisionele leaders? Wat van ons? Hulle moet nie bang is om die te praat nie. Jy het nie eens 'n pos, maar jy is bang om te praat. Ek is nie eens bang, maar ek het 'n pos tussen die mense. Hoekom kan die Khoisan chiefs nie ook dieselfde behandel word wat die Xhosa chief behandel word? Wat die Zulu chief behandel word? Wat is verkeerd met ons? Kom ek sê jy, wat is verkeerd met ons? Ons het baie rugstekers wat tradisionele leiers is, wat mense in die rug steek. Julle moet ophou. Julle is hier vir julle kinders. Ons is hier vir almal se kinders. Hou op om so te beklei as tradisionele leiers. Hou op. Ons beklei van die oggend tot die aand. Nee, daai man is nie 'n chief nie, man. Los daai man. As die Here vir hom gesê het, hy's 'n chief, dan is hy 'n chief. Solank hy 'n chief is, moenie worry wie is hy 'n chief nie. Maar julle beklei van die oggend tot die aand. Hoe gaan ons se goedes vorentoe gaan? Julle moet dit hoor. Julle beskinder mekaar. Van julle gaan Pretoria toe, ons weet nie wat doen julle daar, want ons sien daar nie movement nie. Meeting after meeting. Ons kom kry hierdie hoop meetings. Maar kyk hoe ons is in die parlement, ons is in die NCOP, ons is oral in die provinsies, ons is in die local government. Nou wat praat hulle daar wat nie vorentoe vir ons laat gaan nie? Die is die waarheid. Laat go Ouma Katrina hulle voor hulle doodgaan, moet hulle kan sien dat hulle harde werk vrugte afwerp. Ons kan nie vyande is met mekaar nie. Julle is nie gangsters nie. Julle is ons leiers. Hou op aangaan soos gangsters. Mekaar swak maak, mekaar beklei. When there's unity, there's purpose. Ons moet eenheid is. Die woord van die Here sê, waar 2 of 3 in my naam vergader, I shall command a blessing upon those people. So ek is lief vir alle huise van die Khoisans. Chief Liefie, jy ken my vir jare. Ek het nie 'n huis wat ek sê ek verkies die huis bo daai huis. Maar laat ons bietjie voor die spieël staan. En leer van mense soos Ouma Katrina Laf. Vietnam en Singapore het ons uitgenooi vir 'n Suid-Afrikaanse dag. Die ambassadeur van Vietnam het ons uitgenooi. Maar ek wil dit vandag sê, dis nie die eerste maal wat Suid-Afrika uitgenooi is. Dit het oor jare gebeur, jare. Maar ek sê vandag vir u, dis die eerste maal wat Suid-Afrika uitgenooi is, van die kindertjies wat hier gedans het, ook Vietnam toe gaan, ook Singapore toe. En die kinders word altyd geloof, baie keer is verby. Die kinders gaan Vietnam toe, waar Stacy? Stacy, die kinders gaan Vietnam toe, die kinders gaan Singapore toe. Want is nou tyd dat ons kinders ook erkenning kry buite die grense van Suid-Afrika. Gloria, kry die paspoorte gereed. van die kinders. Is 'n nuwe tyd hier. Die Here is besig om te beweeg tussen ons nasie. Laastens, ek kan wou vir wie wil. My te wil nie. Kan doen as 'n vroumens. Het baie hard gewerk vir die PA. En sy stuur my 'n boodskap. Sy sê vir my, president, die president het my 60 rand, ek wil net krag koop. Nou voordat sy die 60 rand kan stuur, lei my foon. Baie mooi luister. Lei my foon. My suster. My suster sê vir my, Boeta, mami het nou net afgesterf. Ek was baie close aan my ma. My suster sê vir my, Boeta, mami het net afgesterf. En ek sê vir my protectors, hulle was net op pad huis toe. Ek sê, ouens, draai terug. Ons gaan gou, die jet vat ons vliegloon toe, my ma is dood. Maar ek is so teen mekaar, man, my ma was nou nie siekie. My ma het my nog die oggend gebel en gevra, is jy alright, my kind? Ek sê ja, sy sê oké. Hy sê later, sy het net gebel en gevra, is jy alright? Ek sê ja. Ek het my voor hom gesê, wat gaan met die auntie aan? Soos ek nou teen mekaar. Ek vergeet toe van die 60 rand. En ek begraaf het toe my ma en my foon is een kant, ek is besig met die begrafnisreëlings. Nadat my ma begraaf het, nog gaan ek weer my foon om nou die mense te antwoord. Van condolences en sê dankie. Toe kry ek nou haar boodskap wat sê, vir jou! Vir jou! Vir jou! Vir jou word ek nooit weer! Want hy staan so 5 vir jou. Vir jou! Vir jou! Vir jou word ek nooit weer nie. Die fout van ons breinmense. Ek praat van ons mense. Die traditional breinman. Die Khoi en die San mense. Ons gun mekaar niks. Ons is diep jaloers op mekaar. Ons is so haastig om mekaar af te skryf. Kom ek maak 'n voorbeeld vir jou. Ons sit in die kabinet. Ek sê nog nie geheim. Hier kom praat hulle van wet. 2 persentasiepunte wet. 2 percentage points, 2 persentasiepunte. Moet opgaan. Ek sê nooit. Ek sê nooit. Net wat ANC ook af sê nooit. Jy sê nooit. IFP sê nooit. Almal sê nooit. Hulle sê in 15 minute moet ons gaan vote. So kom ons vote eers vir die 2 persentasiepunte, dan praat ons later. Ons sê nooit. Nooit. Ons beklei laat die deputy president Paul Mashatile sê, hoe gaan ons nou maar? Ek sê, gebruik jou krag, stel uit die parlement. Nee, die wette, ons nie die wette. Ek sê, ons is die wetmakers. Ons sal voor Gwala, maar vir nou sal ons toemaak. Hulle kyk toe die boeke. Hulle kyk die boeke. Hulle kry toe daar is 'n loophole hoe ons die ding kan uitstel. Ons beklei van 2 persentasiepunte, ons kom by 0,5 persentasiepunte. Maar ons sê, ons breek nou hier, maar ons is nie klaar nie. Ons gaan nog praat voor die 1 Mei om te sien of ons dit kan wegneem. Vir 0. Ons agree, ons is op 0,5%. Maar ons sê, voor die 1 Mei gaan ons kyk of ons dit kan bring tot op 0. Ons agree. Die DA spring uit. Ons beklei vir wet. Wat gaan nou hier aan? Ons gaan nie almal saam hier nie. Het jy net vergeet, hulle is nou government, hulle is nie meer oppositie nie. Het jy net gehoor ek sê Ramaphosa, re o rata kaofela. Ons is mos nou een. Daar is nie oppositie in die GNU nie. Daar begin hulle ook beklei. Die bruin mense, ons wil nie weer vir jou nie. Jy het nog gestem vir wet. En die baas het vir hom gesê ek het gestem vir wet. Draai teen my nek dan. Ons beklei vir 3 weke. Nie PA nie. ANC, PA, IFP, BOSA, NCC ook. Al die parties, Al Jama. Ons beklei vir nou. Gisteraand laat vind ons nou mekaar. Ons sê, daar gaan nie weer wette sê. Wet moet nou totaal geskrap word. Vandag kondig hulle toe aan, daar is nie weer wet nie. Maar hulle sê vir my, meneer McKenzie, minister, 10 uur vandag, 10 uur vandag, moet jy by die grootste perskonferensie wees. Ons gaan by die nasie praat. Ek sê, hulle sal maar moet met die deputy praat. Want daar is niks wat vir my sal weghou om vir ouma Katrien dokter te kom en te konsulteer. Jy kan nou gaan kyk op social media. Dit het 'n groot perskonferensie gehad. Want die is vir my net so belangrik. Die probleem van ons, as jy opgaan, dan vergeet jy wie vir jou gebring tot waar jy is. Ek kom nou nie hek in. My hart word seer as ek die mense sien van my party, wat vir my sing daar buite. Want die kar stop. Toe klim ek uit. Toe stap ek terug na hulle toe. En ek sê vir die polisie, my mense moet inkom. Of hulle jou na kerk of wat ek die chandelier op sit, of hulle op die tyd sit, maar hulle moet hier wees. So die les wat ek vir julle mee wil los vandag, moenie maar laat posisies. Maar jy moet vergeet wie jou gebring tot wat jy is vandag. Moet nooit maak dat 'n posisie jou verander. Ek gaan dieselfde mense as môre as hulle my wegsag. Want ek speel nie. Mitchells Plain se kinders word geskiet. Daar is 'n skool daar. Daar is 'n skool, die Mitchells Plain musiekskool, van die kinders veilig hou. Ek het vir hulle 1 miljoen gegee van die stad se geld. Saldanha is daar gangsters, maar as mense met die kinders by mekaar hou vir rugby. Ek het vir hulle Saterdag 1 miljoen gegee. Ouma Katrina leer kinders die toekoms, ons taal. Ek los 2 miljoen hier vandag. Want ek is nie geskrik nie. Ek weet wie het my gebring tot waar ek is vandag. So, vir almal wat hier is vandag, wil ek sê baie dankie. Maar jy moet een ding weet, hulle kan my beklei tot 'n lengte van dag. Hulle kan skryf van my wat hulle skryf. Hulle kan praat van my wat hulle praat. Hulle kan my korrup noem, hulle kan my bandiet roep, hulle kan my wat roep. Maar ek is 'n gesalfde van die Nog nooit in die geskiedenis het hulle gedink die Here sal 'n man oprig. En die Here, weet jy wat ek like van die Here? Hy specialiseer in goeie mense nie, man. Gaan kyk die history. Ouma Katrina, die Here het 'n eie ding, man. Die Here specialiseer in gemorste. Want as die Here in 'n goeie vrou en 'n man specialiseer, gaan daar nie so baie glorie uitkom nie. As die Here die pastoor sê, lei die volk polities, Die Here gaan nie so baie glory kry nie, want die pastoor is maar 'n naturally goeie mens. Jy verstaan wat ek sê? Maar die Here moet 'n gemors gaan haal. Dat ek kan 'n ommeswaai bring. Laat ek kan sien dis net die Here wat sy lewe kan verander. Gaan kyk van wie die Here vir Moses goedere. Moordenaars. Die Here gaan haal iemand. So ek is maar net 'n wissel vir my mense om verandering te bring in ons kinders. Die Here gebruik vir my. Dis nie my goed is die. Ek word vrae gevra, dan ken ek nie die antwoord nie. Ek gaan op my knieë, dan staan ek op, dan het ek 'n antwoord. Ek is nie hier omdat ek 'n politikus is nie. Hulle sê ek ken nie politiek nie, dis 'n kompliment. Hulle ken politiek, wat het hulle al die mense gemaak vir 30 jaar? Die mense sit in die geel, maar jy ken politiek. So ek moet vir mense sê, hou vas. Hier is 'n shift in die atmosfeer. Hier is 'n verandering. Daar's nie weer 'n CV van jou kind wat gaan weggegooi word nie. Die polisie. Ek wag nog vir die nuwe rekruute. Daai wat net 200 kalks gevat word en 10.000 mense slag. Ons sal beklei tot die lengte van dae. Ons kinders moet werk kry. Ons mense kan nie dieselfde rang bly. Vir 15 jaar bly jy 'n adjutant. Wat is daai? Dis toornery. Soldate word nie gepromoot nie. Ons moet die dinge praat. As ons maar Katrina hulle beklei vir die taal, moet ons beklei hier vir die toekoms. Die ekonomiese toekoms. Die Noord-Kaap is die rykste met minerale. Maar sy mense is die armste. Hy nonsens van die moet net werk tussen 18 en 35. Dis klaar hy nonsens. Wat moet met ons gebeur wat 50 is? Van ons sit in die parlement, jy is 75, maar jy sê 1835, wat soek jy daar? So ek wil hê jy moet weet vandag, ek het gekom hiernatoe om vir u te sê, tyd van Bangjan is verby. Is verby. Ons staan op vir die nasie. Ons is eerste as het kom by alcohol fetal syndrome. Ons is eerste as het kom by bendebedrywighede. Ons is eerste as het kom by kinders wat in die tronk is. Ons is eerste as het kom by nasies wat in die tronk is. Ons is eerste as het kom by kinders skoolgaande ouderdom wat in skool is. Ons is eerste as het kom by kinders wat graad 1 begin en graad 10 toemaak nie. Ons is eerste as het kom by kinders wat skool klaar maak en universiteit toe gaan nie. Voor die Here wil ek vir julle sê, ons moet dinge verander. Ons as die mense moet dinge verander. Daar is ons 'n voorbeeld. Daar sit sy. Ouma Katrina het vrou alleen opgestaan en sy was geïnspireer. Wat is die Khoisan vrou se naam wat gesê het, kom ons praat ons taal, kom ons sing ons taal. En sy het vir Ouma Katrina geïnspireer. Elsie het gesê, Mama Elsie het gesê, want hulle sê die taal is dood in 1973. Yes, Elsie Vaalbooi. Kon onthou nog soos ek gelees het. Elsie Vaalbooi, want hulle sê die taal is dood. Toe sê Elsie Vaalbooi, kom ons praat ons taal. Kom ons sing ons taal. Kom ons dans ons taal. Kom ons maak seker. En Ouma Katrina het hy woorde vorentoe gevat. Kyk wat sê vandag. Ons beklei nie vir ons. Ons beklei vir ons kinders. So as jy hoor môre gaan hulle klaar Ouma Katrina het 2 miljoen rand gekry. Dis alright. Dis nog die begin. Daar kom nog dinge na by, solank ek daar wees. Dat hulle praat wat hulle praat. Hulle like stories. Hulle luister nie weg nie. En vir die polisie, ek sit nou daar. En ek hoor die blombaadjie sê, kyk net, hoe staan die minister aan die national anthem? Nou lag ek. Nou is ek op my Katrina kyk, ek lag. Waarom ek lag voor ons nou die national anthem sing? Ons sit mos in die gevangenis, man. Nou kom een ookie die tronk in, maar die oor is net so dik geslaan. Blou pink pers. Ons sê, neef, wie het nou vir jou so gepen bied? Hy sê, ja, ouens, en die man was uit op parol. Daai weekend parol. Voor jy jou uithaal, kerel jy net vir 'n weekend het hom gesien en jy vrugbaar van buite. En jy al right van buitekant. Nou, prof, nou gaan die man, wat sê die man, kyk, jy moet kyk jou buite, jong. Het was lank hier. Die karre staan so, die karre gaan stamp, jy moet mooi kyk links, regs, en weer links voor jy die pad loop. Die man gaan nou uit, prof. Nou kom die man terug, die oos pot toegeslaan. Die ribbekante is gebreek. Die man se lippe is stikkend. Die neus sit hierso. Nou sê ons, nou nee, wat het gebeur? Hy sê, sit manne. Hy sê, ek het nog nooit so geslaan sien. Voor die storie sê, rol die trane. Hy sê, jong, dit was hartseer storie die, jong. Jong, nou sit ons nog allemaal met die storie oor wat het die man gemaak. Die man sê, man, ek ontmoet die mooi vrou by die disco. En sy sê, sy is lief vir my en ek sê, ek is net so lief vir jou. En die vrou sê, ek gaan my trou, ek sê, ek moet. Maar ek het nie geld nie. Sy sê, ek kan die hof trou, ek sê, ek kan nie. Ek is bang die vooruitsakkers gaan opstaan, daar ek nog ander sake, want ek gaan toe die hof. Hulle gaan met die vrou. Hy sê, nou gaan ons nou na die vrou se huis toe. En ek sien die ou wat so staan daar, 'n foto van 'n ou die army, wat so staan. En ek wil ook nog nie vra wie daai is nie. Maar ek stel nie nou belang om te weet wie daai is nie. Hy sê, ek spandeer toe die nag daar. Oggend maak sy vir my breakfast. En sy vra, hoe lyk jou eiers met baie sout? Of soet sy dit met spices? Nee, nie is met spices. Curry spice. Hy sê, ek het nog nooit curry spice. Ek sê, gooi curry spice daarby. Sy gooi die curry spice. Hy sê, die volgende minuut, toe sy op die bed sit en sy sit nou met kos op my skoot, toe trek die man op. Sy sê, net so die man lyk groter in werklikheid as wat hy is op die foto. Hy sê, nee, daai man slaap my. Hy sê, daai eiers is al in my oor. Dat ek spyt vir die moment ek gesê curry eiers. Ek moes gesê het sout. Hy sê, daai man slaap my soos my pa my nog nooit geslaap het. Hy sê, ek hou van my dood. Hy man slaap my terug na lewe toe. Hy sê, ek staan op na 3 skote soos Lazarus opgestaan het van die dood af. Hy sê, ek het klaar vrede gemaak, ek is dood vandag. Hy sê, dis nog oorlik vandag. My een chommy sê, yes, my bro, sy moes die national anthem gesing het. Nou kyk ons vir hom en sê, die national anthem. Hy sê, ken sy nie die wet nie? As jy die national anthem sing, dan moet soldate stil staan, hulle kan nie beweeg. Want jy vir hom sien, toe moet jy vir hom begin een kwassie sikelele, in Afrika, hy was so voor staan, maar kon jy sommer nog gaan loop. So ek wil vir almal sê, baie dankie. Vir die ouers wat hier is, baie dankie. Vir almal wat gekom het, van die polisie af, direkteure, almal wat hier is, wil ek vir u sê baie dankie. Ons gaan die narratief verander. Ons moet Die narratief verander. Ons kinders kan nie net taxi drivers wees nie. Hulle moet taxi owners wees. Ons kinders kan nie net plaaswerkers wees nie. Hulle moet plaaseienaars wees. Mag die Here Jesus by u seën. Amen en amen. Ek gaan niks sê nie. Ek wil ook niks sê nie. Maar my blou baadjie sê, ek gaan nou maar namens my praat. Ek gaan ook nie iets sê nie. Ek is 'n speech mense. Net terwyl hy iets sê. Aangesien Dr. Katrina Esau in 'n slow motion is, gaan hy praat, help haar op. Sodat hy wanneer sy hier is, as alles alweer klaar. So moontlik nog terwyl sy kom as hy klaar, dan kan ons vir die DJ vra om hoe dinge vir ons weer te druk. Charlie, ek wil nou nie vir jou 5 keer sê vir Joni. Jy moet my 100 rand nou klaar gee voor ons hier gaan. Die ouens is hierso. Baie. Hy het 'n song waarmee hulle opkom. Terwyl die familie en ouma hier na toe stap. Het ons altyd in ons park meer gewonder wanneer ooit boeke van die Khoi of die San of die Nama in ons library sal hê. But from what the minister has announced today, we can see the light shine. Also, the Engels can see there's a light at the end of the tunnel. My director, Ms. Topom, is here. Because she has taken the initiative of saying we need to find literature, we need to find books that we must put in libraries for Nama, Khoi, and all other languages like you. I think this is a glorious day where we can begin to celebrate that. Books will be printed, priority Oma Katrina, and we shall have them in our libraries. Kom maar Oma. Familie, kom op met julle song. Thank you. Ayos. Ek sê tog, ek wil tog net sê dankie. Lyk my ek wil net sê dankie, dankie, dankie minister. As dankie, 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 dankie minister. Ayo, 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 ayo. Dankie vir al wat jy vir my gedoen het. Ek sê baie dankie vir jou. Ek sê baie dankie vir stem. Baie, baie dankie meneer. Moremi. Baie dankie. My kind. Baie dankie. Arasat Santori. Baie dankie almal wat hier gekom het, wat vandag vanmiddag hier is. Dankie vir die werk wat hier gedoen is. Dankie vir minister. Maar die minister het reg in my hart. Van partykeers dan hoor ek hoor, maar ek doen nie dit wat ek hoor, wat gesê is of gedoen is. Dan sien ek, minister, die liefde in die hart wat jy vanmiddag gaan gepraat het. Ek het daai hart. Nie iemand kan die straat staan op my skelm. Ek skelm nie terug nie. So minister, die mense sal hier nie sit. Ek sê dankie vir my twee susters wat op hier is. Mietjie dankie, Lena. Dankie Kotie. Dankie Hida. Hida is nooit weg tussen ons. Ander dag toe sê ek kom hier. Dankie my familie, my susters se kinders. Dankie Marie. Baie dankie. Dankie al my susters se kinders. Dankie my skoondogters. Dankie my skoonsusters. Dat julle uit die Kaap uitgekom het. Is 'n voorreg. Baie, baie dankie. Die hele gemeenskap. Baie dankie. Soos ek sê, ek wil net sê dankie. Want as ek sien toe ek 'n dokter moet word, een geboorte, het was donderdag, was ook so 'n donderdag. Donderdag al die blomme, toe tel ek een op en my klein sien. Dat is my klein sien. Klein blom. Toe ek gelig word, gelig word, en 'n opdrag wat baie hoog is. Nou hierdie week. Minister, jy lig my. Jy lig my. Minister, ek het swaar gekry in my kinderdae. Ek staan vandag in hierdie verder, is ook nie verder, is maar hulle. Ek het kaal geloop. Ek was 6 jaar oud toen loop ek nog kaal. En kaal voet. As ek een vreemde dogtertjie aan het, dan loop ek kaal voet. Ek word seer in my minister. As ek sien my kleinkinders en hierdie kleinkinders, hierdie nouse kinders, hulle dra skoene, hulle dra klere. En ek het daar, dan lê die sneeuw wat op die hoofd. Dan loop ek met my kaal voet. Nou, daar is nie my kans om met mense te beklei en stry nie. Ek het net mense lief. Ek sê, hierdie skooltjie is nie ek in Gloria. Hulle dra klere, na klere. Hulle bad sy nie. Hulle bad sy nie. Maar dis wat hier is. En as hulle sien nie, dat hulle hoor, dat hulle is wat praat minister. En ek dink, ek kom hier tot gelukkig. Abu slaap. Want hy dacht, ek het nooit gevloek voor my ouders, maar die boer het my gehoor. En ek sal ek by mense boek huis. En ek was swanger met my oudste kind. En hy boer slaap nie. En daarna het ek weer met hom gepraat. Weer met hom gepraat, weer met sy vrou gepraat. Ek het weer met sy kinders gepraat. So baie, baie dankie minister. Dat die Appington gekom het. Appington se mense. Ek sê, die mense, julle weet die BCP. Ek sê al wat hulle sê. Julle weet die BCP. Sê hulle wat julle wil doen, maar wat julle wil, julle weet die BCP. Nou vandag is die baie mense. Wat dink ek nie, hulle sal sien. Hulle sien en gehoor. Dankie minister. Dankie almal. Almal en die wat vir my bid en vir alles. En almal wat vir my bid. Dankie, baie dankie. Al wat vir my Dankie. Ek is lief vir alle mense, ek is lief vir elkeen, almal. Ja, jy weet mos soos kerk hoor, dan is het my tyd. Ek wil net so kort iets net, dan is dit af. Ja. Here het 'n plan met my diere. Laat die liefde nou oor ons skyn. Laat die liefde nou oor ons skyn. Dan sing ons, dan kyk ons, soos die volk van die ou tyd. Laat die liefde nou oor ons skyn. Laat die liefde nou oor ons skyn. Laat die liefde nou oor ons skyn. Dan sing ons, dan kyk ons, soos die volk van die ou tyd. Laat die liefde nou oor ons skyn. Laat die liefde nou oor ons skyn. Laat die liefde nou oor ons skyn. Dan sing ons, dan kyk ons, soos die volk van die ou tyd. Laat die liefde nou oor ons skyn. Laat die liefde nou oor ons skyn. Dan sing ons, dan kyk ons, soos die volk van die ou tyd. Laat die liefde nou oor ons skyn. Laat die liefde nou oor ons skyn. Laat die liefde nou oor ons skyn. Dan sing ons, Sure, abuti honestly.